Watter halfreaksie hieronder sal die hoofreaksie by die anode tydens die elektrolyse van gekonsentreerde koperkloried wees? Die korrekte antwoord is D. Ons fokus in hierdie vraag op die anode. En by die anode vind oksidasie plaas. Oksidasie gaan oor die verlies aan elektrone. En dit beteken A en B is outomaties verkeerd. Dit laat ons dan met C of D en die fokus skuif nou na die woordjie gekonsentreerde. Wanneer die oplossing gekonsentreerd is, is daar 'n hoë kloried-anioon konsentrasie. Met ander woorde, daar is soveel kloried-anione teenwoordig dat hulle die water as het ware oorheers by die elektrode oppervlak. Prakties beteken dit dat die kloried-ione makliker geoksideer word as wat die standaardtabel voorspel. Daarom vorm daar kloorgas by die anode en dus is D die korrekte antwoord. As die vraag gesê het die koperkloried oplossing was verdun, dan sou suurstofgas eerder as kloorgas gevorm het. Omdat dit 'n gekonsentreerde koperkloried oplossing is, gaan daar kloorgas by die anode vorm en dit is opsie D.